2 is hier, is video 2 wat vervolg. Ons doen nog een paar van die herleidingssomme. Goed, so nou het ons een sommetjie wat so lyk. Hulle sê vir jou 2 kilometer. Hoeveel meter is dit? Goed, so hulle gee die 2 kilometer, dan sit jy jou vinger by kilometer en jy moet sê hoeveel meter is dit? So jy moet opgaan. Hoeveel plekke? 1 plek op. As ons opgaan, dan maal ons. Ons gaan 1 plek op, so ons gaan voorbij die 1000 skuif. So ons gaan maal met 1000 om meter toe te gaan. Daar is 1000 meter in 1 kilometer. Goed, so nou om hierdie sommetjie te doen, dan gaan ons sê 2 maal 1000. As jy maal, skuif die komma na rechts, 3 plekke. Daar is nie 'n komma nie, ons weet die komma sit aan die regterkant, so jy moet met ander woorde 3 nulle bysit, so dit is 2000 meter. Goed, en dan hierdie enetjie, ek gee vir jou 50.000 centimeter, ek wil weet hoeveel kilometer is dit, so ek gee die centimeter, jy moet sê hoeveel kilometer is dit, so ek gaan 2 plekke af, as ek afgaan, dan deel ek, so, ek gaan voorbij die 100 en ek gaan voorbij die 1000. So, hoeveel nulle is het al te saam? 1, 2, 3, 4, 5 nulle al te saam. So, ek moet deel, want ek gaan af dier 10.000. Nee, 100.000, jammer. Goed, so nou moet ek sê, daai sommetjie moet ek deel dier 1 met 5 nulle. En dit is 100.000. Goed, so as ek deel, skuif my komma na links, die is nie 'n komma nie, dan sit hy aan die achterkant, so ek moet 5 nulle wegvat. 1, 2, 3, 4 nulle, daar is nie nog 'n nul om weg te vat nie, dan skuif hy net nog 1 plekkie aan, en dan moet ek 'n nul voor hom skryf, so dit is 0,5 kilometer. 0,5 kilometer. Goed, nog 'n sommetjie, ek geef jou 3,8 meter, hoeveel centimeter is dit? So ek gee die meter, ek vraag hoeveel centimeter is dit? So ek begin by wat hulle gee meter, dan skuif ek enetjie op, as ek opgaan, dan maal ek, en ek gaan voorbij die 100 skuif, so ek moet maal met die 100, ek het net voorbij die 100 gegaan, so ek maal met die 100. Goed, so dan sê jy so maal met die 100, maal beteken die komma skuif na rechts, hoeveel plekke? 2 plekke, so hy moet 1, 2, so ek moet 'n 0 aansit vir plekke waar daar nie is nie, so dis jou eerste 0, 1 plek, en dan moet ek nog 'n 0 aansit, so dis 380 centimeter. Komma was daar, so hy het 1, 2 plekke na rechts geskuif. Goed, en dan die laaste sommetjie, 6 meter, hoeveel millimeter is dit? So ek gee die 6 meter, so dan sit jy jou vinger by die een wat ek gee. Ek wil weet hoeveel millimeters is dit, so ek moet 2 plekke opgaan. Opgaan is maal, so opgaan gaan ek voorbij die 100 en ek gaan voorbij die 10. So al te saam, hoeveel nulle is daar? 1, 2, 3 nulle. Die getal met 3 nulle is 1000, so ek moet maal met 1000. So hierdie eniekie moet ek maal met 1000. As jy maal, skuif die komma na rechts. As daar nie 'n komma is nie, sit hy in die rechterkant van die getal. So dit beteken ek moet 3 nulle bysit. So daar is 6000 millimeter in 6 meter.